Baie welkom by vandag se erediens. Mag jy vandag ervaar dat die Here by jou is. Hy is die God wat die hemel en aarde geskape het, wat trou bly tot in alle ewigheid en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Laat alles in die groot hiel al die Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart. Die Heere laat roep, hier nu ze kraag. Uit my sonde vergeet, en hy maak my sy kind, laat alles in die groot heelal die Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart, die geel wat roof, weer nu. O hemel die heel, al die engele saam, laat alles in die groot heel al die Heere loof. Ek wil die Heere loof, loof met my hele hart, hy geel dat roof, en
Kom ons bid saam. Here, maak my lewe 'n lofgedig waarmee ek U eer. Help my om vandag U stem hard en duidelik te hoor en voluit goed te gaan lewe tot U eer. Amen. Hebreërs 11 vers 32 tot 12 vers 3. En wat moet ek nog meer sê? Die tyd ontbreek my om te vertel van Gideon, Barak, Simson en Jefta, van Dawid, Samuel en die profete. Deur die geloof het hulle koninkryke verower, die reg van God gehandhaaf en verkry wat God beloof het. Hulle het leeu se bekke toegestop, gloeiende vuur geblus en aan die swaard ontkom. Hulle het in swakheid krag ontvang, was sterk in oorlog en het die leers van vreemdes op die vlug gejaag. Vroue het hulle dooies teruggekry, opgewek uit die dood. Ander gelowiges wou nie die prys vir hulle eie vrylating betaal nie en is doodgemartel. Hulle wou die opstanding tot 'n beter lewe deelagtig word. Ander weer het bespotting en lystraf verduur, selfs boeie en gevangenskap. Gelowiges is met klippe doodgegooi, in stukke gesaag, met die swaard vermoor. Hulle het rondgeswerf in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gelei, is verdruk en mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het rondgeswerf in woestyne en op berge en hulle het in grotte en in gate in die grond gelewe. En hoewel daaroor hulle met vanweë die geloof met soveel lof getuig is, het hulle nie verkry wat beloof is nie. Omdat God vir ons iets beters beoog het, sodat hulle nie sonder ons die volleinde sou bereik nie. Hebreërs 12, die oog moet op Jesus gevestig wees. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor oë wat so vyandige optrede van die sondaars teen hom verdraai het, dan sal jy nie geestelik moeg word en uitsak nie. Die ander dag trek iemand 'n baie interessante vergelyking wat my baie laat dink. Hy sê eendag moet hy ry tussen Paarl en Wellington op sy motorfiets. Hy sê hy ry so 110 km/h. Sy motorfiets is afgemerk vir 300 km/h, maar hy ry 110. En vir 'n oomblik wonder hy by homself: hoe moet dit voel om teen 300 km/h te ry op hierdie motorfiets? En hy sê, en daai oomblik spring sy gedagtes na sy geloofslewe en hy sê, wat as hy in sy geloofslewe op hierdie stadium teen 100 km/h ry, terwyl hy eintlik teen 300 km/h kan ry? Hoe moet dit voel om in jou geloofslewe teen 300 km/h te kan ry? En dan, wat staan tussen 'n geloofslewe wat teen 100 km/h ry en 'n geloofslewe wat teen 300 km/h ry? Met ander woorde gesê, wat staan in die pad van my en jou God gegeewe mandaat van Genesis 1 vers 26 en 27, waar God ons roep om sy beelddraers, sy verteenwoordigers, die vertoonvenster van sy genade, van sy goedheid, van sy heiligheid, van sy heerlikheid, van sy glorie, noem dit op vergifnis, om die vertoonvenster daarvan hier in die wêreld, nie net in die wêreld nie, maar in ons land, in ons gemeenskappe, by ons werke, in ons gesinne, in ons verhoudings met ons medemens, selfs in ons verhoudings met ons vyande te wees. Wat staan tussen hierdie mandaat en wie ek en jy uiteindelik daagliks is, daar waar ons is? So die vraag gaan na, wat is die rede vir hierdie verskil tussen wat ek geroep is om te wees en dit wat ek uiteindelik is elke dag? En dit is waar ek vandag
wil hê ons moet saam dink rondom hierdie teks, is oor hierdie redes. Nou, ek is seker daarvan, as ek vir jou sal vra, watter areas is daar in jou geloofslewe of jou lewe, waar jy nou so lank al mee worstel, en wat jy net nie kan deurbreek nie. En as ek vir jou sal vra, wat is die redes daarvoor, is ek seker daarvan, jy sal nie vir my sê, ek weet nie, jy sal redes daarvoor gee. Nou dit gesê, wil ek hê jy met die volgende vraag, vir 'n oomblik onbevange net, na luister, na die moontlikheid daarvan. Is dit moontlik, is dit dalk net moontlik, dat hierdie redes, wat ek en jy gee, nie regtig redes is, maar eintlik verskonings is, hoekom ons nie is wat ons geroep is om te wees nie. En die rede hoekom ek dit sê, is omdat verskonings en redes lyk so baie na mekaar, jy kan die twee maklik met mekaar verwar, en baie keer begin 'n verskoning met 'n geldige rede, maar dit raak baie gou 'n verskoning. Dis interessant dat motiveringssprekers in hierdie wêreld die mense is wat gekies het om nie die redes, die verskonings wat ander mense gebruik, te gebruik in hulle eie lewe nie. Dink byvoorbeeld aan die man Nick Vujicic, wat sonder arms en sonder bene gebore is. Nou, hy het alle rede in hierdie wêreld om ongelooflik ongelukkig te wees en te sê, maar die lewe is onregverdig, ek kan niks in hierdie lewe bereik nie, alles is sleg, ek sal nooit iets van my lewe kan maak nie. Terwyl hy daagliks nou die wêreld oor op platform staan, waar hy getuig van hierdie ongelooflike lewe van oorvloed, wat hy daagliks belewe, ten spyte daarvan, dat hy nie arms en voete en hande het nie. So, as ek dit moet waag om hun definisie van die verskil tussen verskonings en redes op die tafel te sit, sou ek dink dit sou iets kan wees soos verskonings is dalk redes wat ons gee, waarmee ons vra dat ons verskoon sal word van dit wat ons nie is nie, terwyl hierdie goed nie die eintlike redes is nie. En die redes, die eintlike redes, op 'n heeltemal ander vlak lê. Baie keer op die vlak van ons vrese, dink iets wat lank terug met ons gebeur het, wat 'n groot invloed op ons lewe gemaak het, ons vrees vir verwerping, ons vrees om ons aansien te verloor, wat ook al. Ons as mense is baie onkundig as dit kom om ons emosies te kan uitwys. Daai spesifieke emosies, ja, ons sê maklik, ek voel sleg of ek voel goed, ek is kwaad of ek is bly, of ek is ongelukkig, of ek is gelukkig, hartseer, of lag. Nou, ons ken daai verskil, maar ons kan nie die spesifieke emosie daarachter, kan ons nie noodwendig noem nie. Wat nog te sê van die onderbewussyn, dit wat onder hierdie emosies lê, dit wat aanleiding gee, emosies soos maar net die uitdrukking, van sekere dinge wat gebeur op die vlak van die onderbewussyn. Nou, ons kan nie eers emosies identifiseer. Hoe kan ons identifiseer waar hierdie emosies vanaf kom? Nou, belangrik wat ek dink ons moet onthou en weet en raaksien van verskonings, is dat ander mense baie maklik ons verskonings sien as verskonings. Terwyl ons nog dink, dis goeie rede, sê hulle al nee, wat hy maak nie verskonings. Ons hou nog vas dis 'n rede, maar ander mense sien deur ons redes, sien dis eintlik verskonings. Aan die ander kant raak verskonings ook maklik 'n grot waarbinne ons gaan wegkruip en van waar ons uitkyk na dit wat ons eintlik sou kon wees. Nou, dit bring my by 'n punt wat Andy Stanley maak wat ek dink so belangrik is en ek wil hê ons moet ons ore spits. Hy sê oor tyd heen raak verskonings die koning van ons lewe. Begin ons verskonings vir ons sê wie ons is, wat ons kan en wat ons nie. Begin ons verskonings ons lewens regeer, terwyl ons as Christene eintlik sê, nee, ons het een koning, dis Jesus Christus, en hy is die een wat vir my en vir jou sê wie ek is, waartoe ek en jy geroep is, hoe ons moet lewe. Nou, in ons teksgedeelte van vandag,
sien ons dalk nie so maklik dat dit eintlik ook oor verskonings gaan. Ons teksgedeelte kom uit die boek Hebreërs en Hebreërs is die skrywer besig om mense aan te moedig om te sê om nie die swaar kry en die vervolging en die teenkanting wat hulle ervaar omdat hulle vir Jesus dien as 'n verskoning te gebruik om vir Jesus te volg en te bly dien nie. Hy sê moenie ophou nie. Nou ons in die westerse wêreld mag dalk nie vervolg word omdat ons vir Jesus volg nie. Maar ons het 'n duisende verskonings. Hoekom ons nie is wie Jesus Christus ons roep en ons nooi om te wees nie. En die Stanley sê daar's 'n direkte verband en dit is logies tussen ons verskonings en ons vermoë om geestelik te groei. Solank as wat ek verskonings gaan voorhou, gaan ek nie kan geestelik groei nie. In hoofstuk 12 sê die skrywer, laat ons hierdie laste, hierdie verskonings wat ons so belas, laat ons dit afgooi. Laat ons die sonde wat so maklik verstrik, nou sonde herdefinieer, in die Nuwe Testament word geherdefinieer as enige iets wat vir my skade aan doen, of wat my medemens skade aan doen. Iets wat ek doen wat my medemens skade doen, of wat myself skade doen, dit is sonde. Nou, daar waar ek nie is wie ek geroep is om te wees nie, doen ek mos my medemens skade aan. Daar waar ek nie is wie God my roep om te wees nie, doen ek myself skade aan. So hierdie gedeelte sê, kom laat ons dit afgooi, kom laat ons die verskonings afgooi. Kom ons hou Jesus Christus voor oë. Kyk na al die verskonings wat hy kon gee, om nie te gaan doen het wat hy gaan doen het nie, maar hy het dit nie gebruik nie. Hy het voluit gegaan vir dit waarvoor hy geroep is. Mag ek en jy in hierdie week stil raak voor God en sy gees en vir hom vra om vir ons te wys wat die dinge is wat ons as redes voorhou vir geloofslewe wat teen 100 km uur ry terwyl ons eintlik geroep is om teen 300 km uur te ry. En mag ek en jy die moed hê om hieraan te begin werk in God se teenwoordigheid elke dag. Amen. Seun en Heilige Gees is vir jou die algenoegsame in alle tye en in alle omstandighede van nou af tot by die wenstreep.
Hy sal sy lig op jou pad laat skyn, sodat jy tree vir tree kan vasbyt en leef tot sy eer. Amen.